Goeiemiddag en baie welkom by nog 'n episode van Praag TV. As jy nog nie op die kanaal ingeteken is nie, maak gerus so. Klik op die klokkie, as ook liewer op die knoppie, dan klik jy sommer op die klokkie ook om kennisgewings van toekomstige video's te ontvang. Nou, vandag se onderwerp is wat kom na die ANC? Want dit lyk vir my asof die ANC nou vinnig besig is om uit te rafel. En dis ook nie 'n nuwe gedagte nie, want ongeveer 4 jaar gelede het Gustav Venter, wat nou ongelukkig intussen oorlede is, het hy 'n video op hierdie kanaal opgeneem met die titel "Die ANC gaan val, wat kom daarna?" So het Gustav natuurlik gelyk met sy hond. En voordat ons kyk na ek gaan net so kort stukkie speel uit sy video van destyds, maar voordat ons daarby kom, wil ek jy net herinner aan ons boek wat steeds te koop is, Hart van Duisternis, wat in die Kongo afspeel, ongelooflike verhaal, dit Engels vertaal is deur Joseph Conrad, en die boek is regtig een van die boeke wat 'n mens moet lees oor Afrika. Daar's nog 'n paar ander ook, wat ons met die tyd aan hier sal oordra. En dan, was al soveel klagtes oor ons klank en wat ook al. Sê maar vir my, of die klank op die oomblik beter klink. Ek gaan dit so probeer instel dat dit hard genoeg is, maar nie deurbreek nie, en dalk gaan ek nog 'n ander mikrofoon aanskaf, ons sal kyk hoe dit alles uitwerk. En om terug te kom tot die onderwerp, die ANC, wat kom daarna? Kom ek speel gou vir u hierdie stukkie van Gustav se video van destyds. Dit is tydens COVID gemaak. So aan die begin praat hy daarvan, maar ek speel net gou so 'n minuut of wat. Hulle dra geen kennis van staatseffekte, tenders, buitelandse valuta, bruto nasionale produk of staatsskuld nie. Maar hulle kan vir jou hulle maandelikse begroting tot op die sent uitlê. Dis waaruit hulle planetêre atmosfeer bestaan, die nimmer eindigende meet en pas om hulle oorlewingsvraagstukke te bekostig. Wanneer daar 'n beroering in hierdie bestralingsveld kom, voel hulle die skuddings tot in hulle skelette. In daardie geval in die greep van 'n bestaansdesperaatheid, weet hulle net van een ding wat hulle daaromtrent kan doen. Hulle moet baklei. En teen wie baklei hulle? Teen die wat deur hulle verantwoordelik geneem word vir die hongerpyne wat hulle ervaar. In Suid-Afrika sal daar net een allerverguisde sondebok wees, die ANC. Wit monopolie kapitaal en blanke bevoorregting gaan soos uitdrukkings uit antieke tale wees. Niemand gaan eers daaraan dink nie. Die inperking het die honger te gebring, en die inperking was die ANC se werk. Nou ja, hy verwys daar na die inperking tydens COVID, maar dis eintlik ongelooflik hoeveel jong swartes in die land werkloos is. Daar word beraam dat 70% van die jeug in Suid-Afrika werkloos is. Met ander woorde, daar is 'n revolusionêre massa daar buite. En die geringste ding sal hulle in beroering bring, soos Gustav dan ook opmerk. En ek dink met die huidige omstandighede, met die ekonomiese afswaai en internasionale finansiële probleme en die aandelebeurse wat oor die afgelope paar dae getuimel het, is die kanse baie goed dat daar weerstand teen die ANC kan begin oplaai. En natuurlik is die ANC nou dermate gediskrediteer, veral in sosiale media, dat hulle het geen legitimiteit meer oor nie binnelands nie en nie buitelands nie. Oor die afgelope dag of 2 het ons natuurlik die nuus verneem dat die Amerikaanse regering
is besig, wel een van die kongreslede van Texas het 'n nuwe wetsontwerp ingedien wat bekend staan as die Afrikaner Wet, die Afrikaner Act, waarmee 'n kategorie, dis 'n meneer Niels wat dit ingedien het, dat daar kategorie 2 vlugtelingstatus aan alle Afrikaners in die VSA toegestaan word, waarmee hulle dan baie makliker burgerskap van Amerika sal kan bekom. En kort op die hake daarvan is daar ook nog 'n wetsontwerp deur 'n ander Republikeinse senator, meneer Jackson, ook van Texas, en hierdie gaan oor, hulle wil die bilaterale verhouding tussen die Verenigde State en Suid-Afrika geheel en al hersien. En onder andere wil hulle voorsiening maak daarvoor dat daar sanksies ingestel gaan word teen ANC leiers. Hierso staan report on sanctionable persons. En dan sê hulle daar, ja, die president in konsultasie met die buitelandse sakeminister en die sekretaris van die tesourie, hulle moet dan 'n verslag voorlê, of 'n geklassifiseerde verslag, ja, met 'n lys van senior Suid-Afrikaanse regeringsamptenare en ANC-leiers wat hulle skuldig sou gemaak het aan korrupsie of menseregte vergrype, en met ander woorde wat dan sou voldoen aan die kriteria vir die instelling van sanksies kragtens die globale Magnitsky Menseregte Verantwoordelikheidswet 22 ISC 10101. Nou ons sien dus dat Amerika maak reg om hierdie ouens aan te vat. Hulle gaan met sanksies gestraf word en hulle gaan waarskynlik internasionaal van korrupsie aangekla word. Nou, daar's 'n ander voorbeeld van so iets wat reeds gebeur het. In Ekwatoriaal Guinea is daar ook 'n geweldige korrupte regering van meneer Obiang, en hy het ook 'n seun, Theodorin Obiang. Ek weet nie wie van die twee is tans president nie, maar die seun het jarelank, hy het nie in sy eie land gebly nie, wel is 'n olieryke land, maar dit word deur die presidensiële familie beheer, die hele ekonomie. En hy het jarelank in westerse lande gewoon, waar hy die lewenstyl van 'n pierewaier en 'n rykman seun gevoer het, uit Ferraris en Lamborghinis en Rolls Royce en Bentleys en wat ook al gery, en in groot wonings, luukse wonings gewoon. So lyk hy, Theodorin Obiang. Dit is eintlik wat my betref die geestelike vader van die ANC. Hy het ook sy land besteel en homself te buite gegaan wat weelderige lewenstyl betref en luukse goedere, status, simbole. Dis Theodorin Obiang. Maar in beide Kalifornië en in Switserland het hulle beslag gelê op sy eiendomme en sy motors, op alles wat hy daar het, en dit is alles verbeurd verklaar aan die staat van Kalifornië en aan Switserland. En hy het ook, ek dink hy het ook 'n huis gehad in die Kaap, in Constantia of so iets, en daar het hy ook Ferraris en wat nog gehad, en ek dink daar was een of ander dispuut daar oor geld wat hy geskuld het, en toe is daar ook beslag gelê op die woning, en ek dink amper dit is ook op 'n veiling verkoop. Met ander woorde, hierdie verskriklike bates en rykdom wat al hierdie ANC kaders bekom het oor die afgelope 30 jaar. Indien hierdie wetgewing in Amerika op dreef kom
en aanvaar word, en daar's geen rede waarom dit nie sou gebeur nie, dan kan hulle aangekla word van korrupsie in die FSA en elders internasionaal, want ons eie korrupte howe gaan natuurlik niks aan hulle doen nie. Maar, en dan kan hulle, ja, daar kan op hulle goedere en hulle bates beslag gelê word, selfs al is die bates in Suid-Afrika, want iewers gaan daar nog, het hulle seker ook geld in die buiteland, of wat ook al, of hulle doen buitelandse transaksies, valuta transaksies, en op een of ander manier gaan die Amerikaners jurisdiksie waarskynlik verkry, om beslag te lê op hulle bates. Dus ek sien baie uit daarna, maar ek dink van ons kant af, moet daar natuurlik ook, ons is gedurig eintlik besig om die ANC se legitimiteit, wat deur die hoofstroom media aan hulle gegee is in Suid-Afrika, af te takel op sosiale media, op YouTube en oral, en ons moet aanhou daarmee, en daar moet petisies wees, en allerlei sulke aksies. Trouwens, ek praat op die oomblik met mense in die buiteland, om 'n groot petisie van stapel te stuur teen die ANC. En ons moet die druk volhou, sodat die ANC kan val, soos Gustaf voorsien het daar in sy video van 2020, en dan moet ons begin dink aan wat kom daarna, na die ANC, hoe gaan die land daar lyk, en uiteraard meen ek, daar moet 'n federasie of 'n konfederasie in Suid-Afrika opgerig word, en daar moet ten minste een of meer autonome gebiede ook vir die Afrikaner wees, maar ook vir die ander bevolkingsgroepe in die land, diegene wat dit wil hê. Miskien is daar nog 'n gros mense wat in 'n soort korrupte, multikulturele samelewing wil leef, maar laat hulle dit dan maar doen. Maar sonder ons moet eenvoudig 'n nuwe opset hê, en ten minste sekere dele van die land moet behoorlik bestuur word, regeer word, en Afrikaans moet ook die enigste amptelike taal in so 'n gebied wees, of gebiede, en dan sal ons probleem eintlik grootliks opgelos wees, en van daar af aan sal ons weer invloed in die streek hê, en ons kan 'n voorbeeld stel van hoe 'n land of 'n gebied regeer behoort te word. En dit alles kan selfs in die nabye toekoms, binne die volgende jaar of 2 gebeur, soos wat die ANC binnelands en buitelands legitimiteit verloor en aan die kaak gestel word vir die korrupte diewe en misdadigers wat hulle eintlik is. Maar ons moet ook hulle histories natuurlik aan die kaak stel. Al die terreur wat hulle in die verlede gepleeg het. En al die oneerlikhede wat hulle gepleeg het. Die korrupsie, Eskom, Transnet, Denel, al die staatsondernemings wat hulle leeg geplunder het, as ook natuurlik al hulle oneerlike tenders wat hulle vir hulle self en hulle familie uitgeskryf het. Dit alles moet aan die kaak gestel word, en hulle moet vervolg word, en hulle bates moet gekonfiskeer word. Pleks daarvan dat ons eiendom sonder vergoeding onteien word, moet hulle eiendom onteien word en verbeurd verklaar word aan die staat, vanweë die feit dat dit deur middel van misdaad en korrupsie verkry is. En diegene, die linkses in ons land, wat so al jarelang popel met die ANC en Mandela en so meer, hulle moet ook vanuit die universiteite en die media geweer word. Ek weet nie presies hoe ons dit alles gaan regkry nie, maar dit is heeltemal moontlik. Hulle moet almal afgedank word, al hierdie verskriklike marxistiese, feministiese propagandiste wat salarisse by die universiteite ontvang of sê nou maar ook in die media, weet en wat ook natuurlik vanuit
linkse geleerdere in die media in die buiteland befonds word, soos wat, ek dink van hulle het ook by USAID geld gekry, maar daar moet 'n ondersoek kom na waar hulle geld vandaan kom, en dit alles moet ook stopgesit word. Daar mag nie meer geld vanuit die buiteland vloei na linkse propagandiste in Suid-Afrika nie. En dan sal die land weer binne 'n paar jaar regkom, of ten minste sekere gedeeltes daarvan. Maar ek dink dat ons het potensiële bondgenote van oor die hele land en onder andere allerlei bevolkingsgroepe, onder al die bevolkingsgroepe. Ons moet nou net eendragtig begin saamstaan teen die ANC en saam met die Amerikaners en ander bondgenote in die buiteland moet ons hulle tot 'n val bring, hulle moet aangekla word, daar moet sanksies teen hulle ingestel word. En sodoende, ja, kan ons uitsien na positiewe verandering in die land, na 'n nuwe tydvak, 'n nuwe dageraad wat sal aanbreek, waar tydens ons nie meer onveilig in ons eie land gaan voel nie, en waar daar nie meer teen ons gediskrimineer gaan word nie, waar daar nie meer anti-blanke rasisme sal wees nie, en waar die ekonomie en die munisipaliteite en die staat en die provinsies behoorlik bestuur sal word en nie besteel sal word nie. En ja, soos Trump gesê het, Make America Great Again, maak Suid-Afrika weer 'n lekker plek vir almal. Nou ja, ons sal nog verder ingaan op al hierdie dinge op hierdie kanaal. As jy tot hier geluister het, moenie vergeet om op die kanaal in te teken nie. En dan sit ons die gesprek aanstaande keer voort. En kyk ook gerus na ons Engelse kanaal, na Freeways Media, ek sal 'n skakel ook hier plaas. Ek voer nou ook 'n paar onderhoude met interessante mense daarop. In Engels, sodat ons ook met 'n internasionale gehoor kan gesels. Tot volgende keer, totsiens.